Die man skyn selder op my poepel, hy jylle geelkel, ek lyk dit volkel. Die man skyn selder op my poepel, hy jylle geelkel, ek lyk dit volkel. Die man skyn selder... Wat the fuck soek jy, jou klein geel? Ja, maar was jou totie? Ek se bliksem is 'n skoot, ek is jou fucking totie nie. Ja, maar ek vra net, waar is jou totie en wat... Fok jy uit, jou klein kak! Ja, maar ek wil net saam met jou bad en ek het net gewonder, waar is jou totie, want ek sien hom nie. Fok jy uit, jou klein kon! Jesse, maar jy het lange holhare. Hey, jou klein kak, wat soek jy hier, so dag is by jou girlfriend. Wat de fok soek jy, hoe fok? Nou, dit is beter. Wat de fok soek jy? Ja, maar jy hier hou die boog gesien, as hy so rond sjouwer, hy het sikke lange holhare, het jy gesien? Ek het dit gesien! Ja, uit sy gat, ook sy gat is pap, pap, pap. Ek dink hy is een fucking moffie. Ja, maar kom ons mok om. Hey, jy is lekker moffie! Sê ons daar rechtke. Gaan ons omsuk? Ja, kom suk van. Jan Pirewit, Jan Pirewit, Jan Pirewit, staan stuif. Jan Pirewit, Jan Pirewit, Jan Pirewit, staan stuif. Goeiemorgen, my vrou. Goeiemorgen, my man. Jan Pirewit, Jan Pirewit. Hoe wacht, ek moet fok of kom, ek gaan nou waai. Hey, kom hier nou jou klein kak. Nou gaan hy my bliksem, kom hier so. Hey, ek sê kom hier so jou tyntost, kom hier so! Kere nou gaan hy my moer, ach nee man, dit werk hier so!